Ons gesels met Jan Blom vanoggend oor Ou Karoo. Goeiemôre Jan. Hi, hoe gaan dit? Lekker man. Ja, jy het dan 'n mooi ding nou die dag op Facebook geskryf. Ek gaan vir die mense sê hulle moet self gaan lees. 'n mooi ding, is seker is ek. Dit was jy. 'n mooi ding oor die verlede en die hede en die toekoms. Baie dankie. Jan, voor ons kom by die nuwe song, die nuwe album. Ek wil by jou hoor, hoe het jy hierdie lockdown oorleef so ver en ervaar so ver? Gelukkig kan jy skilder, jy weet so, jy kan nie goed online verkoop, maar ek denk, ek is so bekommerd van ons collega's, en as ek nou denk nog van verlede jaar af, hoe fantastische jaar het was, in termen van shows en alles, ek denk jy het een fenomenale jaar ook gehad, en die volgende oomblik weet jy ook nie wat om te doen in die online, ding is nie die selle nie, maar so vat ons net so 'n bietjie deur jou ondervinding van lockdown tot nou toe. Ja, jong, ek praat actually nou die spasie uit waar ek ingetrek het. Dis 'n studio, 'n bietjie groter studio waar ek die beeldende kuns maak. En net toe ek in is met al my goed toe gebeur lockdown, toe moes ek alles terugtrek huis toe. So dis hoe dit begin het. En ek het seker so in die tweede dag het ek besluit ek gaan die nuwe album klaar maak en klaar skryf. En ek het begin en ons het hom klaar geskryf en dit is besluit om hom klaar op te neem en vry te stel, jy weet, so vinnig as wat ons kan. So ek was daarmee besig en dan het ek 'n vriendin van Coke ook 'n bietjie collab gehad en ek het gewerk aan kuns en aan beeld en sulke tipe goeders en myself het die moeilikheid uitgehou. Dis die beste. En maar dit is my interessant, ja. Iemand het my gevra en ek is 'n bietjie teleurstellende vernoot gewees om saam ook weet ietsie te skryf in daai tyd van lockdown en ek het weer in 'n absolute anti-kreatiwiteit ingegaan. Wat vir my baie vreemd was. En dan nou in terme van live shows, nee, as jy weet, hoe mis jy dit? En denk jy, weet, ja. Gaan het herstel? Ek denk is eerst December. Ek is in totale denial daaroor. Ek geloof nog elke dag dit gaan volgende week begin. Weet, ons het byvoorbeeld laas jaar tot 7 maande van die jaar op die pad deurgebring met live shows en die muziek na mense toe gevat. Weet van die kind saam en ons doen uitstallings en groot klomp ouens het saamwerk en hard werk en ons het hard gewerk om daar uit te kom en ewe skielik is dit weg. Jy weet, is dit net alles weg en dit het my ook jy weet bietjie op die grond gehad, maar ek het gelukkig nog altyd hierdie dissipline gehad dat ek weet dat as ek nie kreatief is nie, moet ek in elk geval werk aan iets nuuts. Jy weet 80% van die goeders wat ek doen, weet, sal ek nie vir mense wys in elk geval nie. So dis, ek het tyd gespandeer op, jy weet, om, ja, ek weet nie, iets te create in die tyd. En ek wou nie graag sing oor die, jy weet, die lockdown en die siekte en die vrees en jy weet, ek wil my net sing, ek wil love songs skryf vir mense en 'n story vertel van, 'n story wat ek uitgedink het, hierdie verhaal van die jong man en 'n jong girl in hulle lewensverhaal, ja. En ek hou daarvan, ek noem het amper van Kroonstad na die Ou Karoo. Dit is so mooi, wat dit gaan oor hierdie mense wat in die 80s in die klein dorpie, konservatiewe spoorwegdorpie, De Aar woon. So dit is amper wat ek noem 'n konsepalbum van 'n hele verhaal van hierdie twee mense, wat die story vertel, so brei bietjie vir my uit en dan ook oor spesifiek oor die liedjie Ou Karoo. Ou Karoo is die agtergrond, dis die set, wat ek gekies het om hierdie story te vertel en dit het net vir my sin gemaak. Jy weet, dit kan 'n baie harde en dorre plek wees. Jy weet, mense ry partykeer daar en dink jy, hoe leef mense hier, maar as jy tussen hulle is, dan begin jy besef wat genade is en dat klein goedjies is huge vir die mense. Jy weet, hulle experience geld is heeltemal as mense wat in die veld is en hulle geloof in hulle manier om lief te hê ook. En dit was my fascinerend om dit te kies. Vooral vir die twee jong mense, dit is amper 'n metafoor vir wat gebeur het in die begin 80s, die story begin in 1980, waar hulle verlief raak op mekaar, en Abuti gaan op die grens dood, hulle trek, en dan die lewensverhaal, en die ding wat hulle weer terugbring op die einde van die dag, jy weet, by mekaar, na jare. Dit is amper soos 'n fliek wat ek gedagdroom het, en vir een of ander rede ek maar net gedink, dis 'n belangrike verhaal een keer in my lewe te vertel. Dit is 'n fiktiewe story met obviously met my en ander mense se experiences in, maar ek wil net ja, 'n story vertel, jy weet, wat happy eindig. Hendrie het vir jou 'n vraag, hy is ook op Skype by sy garage uit, Hendrie.
Ek wil vinnig weer weet, ek weet jy het net nou vinnig verwys na die feit dat hy nie regtig baie kreatiwiteit in hierdie tyd van inperking gehad het nie, maar duidelik is daar geen perke aan jou kreatiwiteit nie. Wanneer sou jy sê, word jou kreatiwiteit die meeste ontgin of die meeste gestur, as nou maar die Engelse woord kan gebruik? Is dit in moeilike tye, wanneer ander mense hoop verloor, of hoe gaan jy gewoonlik te werk? Ek het, van die begin af, wat ek begin, ek weet nie, skepings maak, het in die begin was het maar meer die skryfwerk en so aan, het ek baie spesifiek gekies om te skryf oor verhoudings, en wat is in mense gebeur, en dis maar my medium, hoe ek communikeer, my stories vertel, dis lief, dis maar soos love songs op 'n manier, en die intensiteit tussen mense se verhoudings het heeltemal verander gedurende lockdown. So die misse was nog steeds daar, die inspirasie was nog steeds daar, die mooi was nog steeds daar. En dan aan die ander kant het ek geleer by Anton Goosen en by klomp ouens is jy skryf elke dag. Jy weet jy skep elke dag. Kunstenaar is iemand, al is dit nonsens. Jy doen elke dag iets wat nog nooit bestaan het en maak jy. En jy weet, dis jou ambag, dis waar jy moet werk, en ek dink, ja, dis maar net 'n gewoonte om te skep. As een mens, dis een goeie gewoonte, as mens vinnig kyk na dinge wat jou laat aangaan, dinge wat jou laat opstaan, ek dink in hierdie tyd is het nodig om uit kunstenaars se monde ook te hoor, jy weet dat daar nog steeds hoop is, so wat is die een ding wat maak dat Jan Blom altyd terugfight, en dat jy opstaan en dinge doen? Ek het groter goed al in my lewe experience. Ek was al op baie, baie donker plekke en ja, ek het ongelooflike goed experience daan. So ek is maar net iemand wat glo alles gaan altyd okay wees, want in my lewe was het nog altyd. Ek het nie 'n background dat ek vir iemand kan sê dinge gaan nie okay wees, want dit was nog altyd vir my. En ek dink na 40 jaar is iets wat volgens ek lewe, omdat ek al soveel keer deur diep waters was en ongelooflike tye gehad het en geleer het en so aan, is dit amper 'n rustigheid daaroor. Het uit altyd vrese, veral vir jou geliefdes en mense waarvoor jy omgee, maar ek dink ek is nie iemand vrees vir loopbaan of jy weet wat daarmee kan gebeur. Op die einde dag is ek maar net, weet, 'n ou wil kreatief wees, en kreatiwiteit skepping gaan oor ander mense. Ek maak die prentjies in myself. Jy weet, daai gee wil ek graag hê moet voortbestaan. Jy weet, ek dink dit sal. Hoorie, Jan, net so vinnig, waar is hierdie album beskikbaar? Dit is nou al beskikbaar, nie? 17 Julie. Hy is op die oomblik in Gordons Bay. Oh, hy is nog net by jou. Kijk hoe mooi is dit. Wow. Hy is nog net, ons het hem gister gekry. Ek wil gauw vir jou wys, hoor. Nee. Dis Simon, my dogtertjie, wat hierdie geverf het, per ongeluk vir my, die swaaltjie. Ongelooflik. Wat die cover design het, of my gesê het, ek moet dit in 'n boksie sit, asseblief, ek moet nie in plastiek kom nie. Dit is my musicas beskikbaar, dis van vandag af, op die digitale plekke, waar ek ook maar jy staan muziek luister, behalwe as het Bruce Springsteen of Cindy Lauper is, dan koop ek die CD, want ek wil aan die foto's kyk. dit is oorals beskikbaar. Musicale het, mense moet asseblief gaan kyk. En ja, dis, soos ek sê, dis die eerste keer wat ek werkelijk waar een concept album kon afboel, waar elke song een deel vertel van een verhouding. En en dis iets wat ek actually gesien het, is dat eerste liefdes en die eerste drome wat jy het as 'n jong mens, hoef nooit te vergaan nie, want het kom terug in jou ouer dae. Jy kom in elk geval terug. Jy weet, en dis die funnieste ding, hierdie gaan ook baie mense drome om weg te gaan, of om, ja, te beweeg vorentoe. En hulle eindig net, die droom bring hulle elke keer terug na die jong mens wat hulle was en waar hulle was. En dit is my interessante ding. Jy weet, soos die swaaltjie, dat hy vlieg, maar hy kom elke keer aan die salinest toe.
So ek hoop mense op die story. Nee, verseker, hoe speciaal is dit nie, daai kunstwerk, daar kom nog 'n kunstenaar. Jan, dankie vir jou tyd, dankie vir jou talent, dankie dat jy aanhou. En moeite maak om nog steeds met ons te gesels. Sterkte. Ek sê vir julle baie dankie en dankie julle luisteraars. Mooi dag. As hy, cheers.